Dag hierso by Rani Herbs se depotjie, soos julle almal kan sien. En ons gesels vandag oor die Rani Optimum Pallet. Hoekom het ons dit geformuleer? Vir watter rede? Hoekom het ons Suid-Afrikaanse mark so groot aanvraag vir 'n pallet wat ons kan voer? Die meeste mense voer pellets wat soja is. Sonneblom is natuurlik 'n must vir almal wat nie vir 'n voeltjie moet gegee word nie, peanuts. Maar die meeste mense pellets daar buite is geformuleer met soja, mielies en sonneblom. Ons kos nie. Ons kos by Rani Herbs is so geformuleer dat jy vir jou voeltjie net hierdie pellets kan gee en dan vir hulle appeltjie en 'n peertjie en 'n worteltjie en 'n spinasietjie tussenin kan gee. 80% van jou voël se dieet bestaan hieruit. So, jy kan hierdie pellet gee as jy lui is. Jy hoef nie sonneblom en peanuts te gee nie. Jy hoef nie. Daar's nie 'n ding wat jy moet gee nie, want wat doen jy met sonneblom en peanuts? Jy maak jou papegaaitjie dood. Cheap fillers soos mielies, soja en sonneblom moenie vir voeltjies gegee word nie. Maar lyk my mense verstaan nie. Hulle sien die pellet is goedkoper, dan gee hulle hom, maar actually is dit junk wat jy vir jou voeltjie gee. Dis nie wat hulle nodig is nie. Rani pellets is so geformuleer wat die papegaaie in die natuur eet. Ons pellets het natuurlik in whole grains. Ons het botanicals en sunflower superfood in ons pellets ingemeng. En dan het ons 'n is 'n nutritional solution wat ons hier uitgeformuleer het op die papegaaie wat ons goed bymekaar gesit het om te sê dit is die perfekte pellet. Ons het 'n jaar en 'n half research gedoen met testing. Ons het breeders betrek. Ons het wetenskaplike mediese klinieke dokters betrek. Ons het gewone veeartse betrek. Ons het animal nutritionist betrek. Ons het 'n papegaai eienaars en rescuers betrek wat die goed permanent getoets het vir ons around the clock. Ons het Avian Vets ook betrek en al hierdie goed het ons getoets en getoets en getoets. Ons het die papegaaie se poefie getoets. Ons het hulle gewig getoets. Ons het hulle vere gecheck. Ons het al hierdie goed saamgekom. Do you wanna have some fun?